Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle 'n gebed te kan bid vir die dag. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is reg vir hierdie dag wat voorlê. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie dat nog 'n donderdag in ons lewens toegevoeg is. Vader, dankie vir die varsheid van hierdie nuwe dag. Dankie Vader dat alles op aarde U wil prys, liewe Here, voeltjies wat sing, die wind wat waai, water wat vloei, blomme wat blom. Dankie, liewe Here, dat dit alles 'n bewys is van die grootheid. Here, dankie ook vir U hand van rus oor ons deur laasnag. Dankie dat ons goeie rus kon inkry en liewe Here, baie baie dankie dat U oor ons gewaak het. Vader, vir hierdie dag wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa se dag gevul sal wees, Vader, met net die mooiste. Ek bid, liewe Here, dat hulle positiwiteit sal hê deur hierdie dag. Dat wat daar ook al is wat kom negativiteit bring, bind ek nou in Jesus naam, bid ek teen in Jesus naam, dat hierdie negativiteit niks sal uitrig nie. Ek bid dat dit verwyder sal word in Jesus naam. Ek bid, liewe Vader, om hulle harte te vul met vreugde en ek vra in Jesus naam vir wysheid in situasies wat vandag voorlê en besluite wat gemaak moet word. Ook so, Here, bid ek vir krag en vir sterkte. Liewe Here, mag U goedheid en guns oor elke boetie en sissa wees. Vader, my gebed is dat U ook asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag en hulle sal veilig hou waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.